Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Hier waar ons saam soek na wysheid, lewenswysheid, hoe om hierdie lewe beter te doen saam met Jesus. Spreuke 14:29 is ons skrif vir vanoggend. Hy sê 'n geduldige mens het baie insig. Iemand wat kort van draad is, stal sy dwaasheid uit. Net om het te lees voel ek al skuldig. Geduld is nie een van my sterkpunte nie. Ek is My persoonlikheid is van daai geaardhede wat vinnig reageer, vinnig besluit, vinnig dinge doen en sê. En terwyl ek dit sê, dink ek, maar is ook nie altyd die waarheid nie. Daar is baie tye in my lewe wat ek geduldig net kyk dat die lewe uitspeel en wag vir 'n antwoord. So die wysheid, dink ek, wat ons vandag leer, is iets van die vrug van die gees. Die vrug van die gees is liefde, vrede, blydskap, goedheid, getrouheid en geduld. Geduld is in die vrug van die gees, maar daar is ook iets van sagmoedigheid. En net kyk en wag, en daar is iets van selfbeheersing in die vrug van die gees. So wat van die uitdaging vandag? Ek het al gegroei, dat ek nie altyd vinnig reageer nie. Meeste kere ja, maar ek kan wag. Ek kan geduldig wees. Ek kan situasies laat uitspeel. Ek kan dit oorgee aan die Here en sê, wys U my. Wat ek moet leer vandag. Vandag in besigheid, vandag in jou kantoor, vandag in alles wat voorlê. Net so elke nou en bid sê, Here, my geduld, wat laat ek wag vir U? Nie net outomaties doen wat ek altyd doen nie, net so 2 sekondes wag. Wat wil U sê? Is hierdie 'n situasie vir geduld? Is hierdie 'n situasie vir waar iets anders wil leer? So kom ek en jy bid dit saam. Dat die Here my net daai breek kan gee vir 'n paar sekondes. Voordat ek net reageer en bid vir wysheid en geduld. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie van ons het geaardhede wat maklik geduld uitleef. Ons besluit nie, ons doen niks, ons sit terug. Maar ander van ons is vinnig, Here. En ek wil nou bid, Here, vir almal van ons wat vinnig is, dat ons net sal wag, 2 sekondes, 3 sekondes, 5 sekondes, en net sê, Here, wys my, wat moet ek nou doen? In die situasie. Wat moet ek reageer in die situasie? Dankie vir die wysheid, dankie vir die Heilige Gees en Here help ons daarmee vandag. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.